Net so twee tree daarvan daai baie bekende Plumtree reg langs reël het ons vir Peeslappies. Ons loer vanoggend hier by jou Piet in. Môre Piet, hoe gaan met jou? Hi Sakkie, hoe gaan dit met jou? Goed man, lekker warm vandag, né? Omtrent Drukkend. warm hoor. Ja, Yes, maar ja. baie welkom. Ja, lekker dankie. Om jou hier te hê. Hierdie oulike winkel van jou Peeselhappies. Ja. Hierdie is inderdaad Peeselhappies Piet. Waar kom dit vandaan? Weet jy, ek koop ook maar by groothandelaars grootmaat aan en dan doen ek my verpakking self by die ander winkel. Ek het twee winkels en ja, dan word die goedjies in kleiner verpakkings gedoen om maklik hanteerbaar te wees vir die mense wat koop by ons. Ja, hier's daar Heerlike 'n verskeidenheid. perskes, droë perskes. Hierdie droë perskes en goed kom alles van die Kaap af. So ja. Maar My dit verskaffers lyk is hier in die lekker. Kaap. Ja, droë vrugte is 'n baie bekende eintlik ietsie veral as jy kinders het op skool. Presies. Buite sit En in die dis 'n kosblik. heerlike en handige dingetjie om sommer in die skool se kosblikkie te sit. Ja. Dan ook die neute. Neute. Jo, maar hier's 'n verskeidenheid Baie van lekker. neute, hoor. Karamelneute op daai kant wat daar lê en dan ook jou suikernete wat daar op daai kant is. Ja, en 'n verskeidenheid van ander neute. Brazilneute, walnuts, Tuisgebak Granny's Pies. Heerlike Granny's Pies. Ja, lekker man. Nee, hierso is alles en nog wat hier in hierdie winkeltjie, hoor. Ja. Koekedoodle doo marmelade. En dan natuurlik ook Six jou gun. Six Gun Grill, Ja. Braaisouse met ons spices bo. Peselhappies, jy kan kom pesel hierso, worsies is die worsies hierso. Baie is baie biltonge. lekker. Biltong, gekerfde biltong, ook alles produkte wat ek die meeste van dit self maak. En Piet, jy het nog koffie ook hierso binnekant. Ja, aan hierdie die kant kruiter koffies. Het ja. ons Kruiter koffies van ou Fani, my groot vriend, so ons verskaf ook die koffie hierso. Lekker. Allerhande soorte espresso, lungo, koffies Lekker. en cappuccino's en lattes. Die volle reeks. Die hele reeks, ja. Hoor hierso Piet, hoe het Kruiter Mile vir jou as besigheid afgeloop? Weet jy, ek moet sê ek is verstom hierdie jaar. Verlede jaar was nie so goed nie, maar hierdie jaar het hy my absoluut oorweldig. Jy weet, so baie goeie dag gehad. Wonderlik. En absolute fantastiese dag gehad. Jy sien uit na volgende jaar. Nou sien ek uit na volgende jaar. Ja. Daar's hy. Dankie Piet, mooi dag. Ag, baie baie dankie jou Sakkie, waardeer julle besoek, hoor.